Dit is bedoel vir dis die moeilikste bo en maklikste onder. Dis jy's quite the opposite van muscle bou. Alright, so ek is by JJ. Ons kyk nou 'n video van waar hulle oefen saam met Diamond Gym daar in Amerika. Mense is crazy. Dis baie goeie gym motivation. Maar flip it. Die mense doen soos 500 reps van skouers voor 'n leg day. Dit dis amazing amper. Goeie gym motivation vir vandag. Ek het arms en arm wrestling. So dis baie lekker. Oh, and by the way, ek het 200 finally gedeadlift gister en hier is die video. Alright mense, kom ons deadlift 200 kg. Ek het dit nog nooit gedoen nie, maar ek weet net ek gaan dit nou kry. So kom ons doen dit. Maar ja, as die klaar is, gaan ek gaan gym. Die video baie entertaining. Ons gaan gou water kry, dan gaan ons gym toe gaan, pre-workout vat en al in. Alright JJ, wat gaan jy oefen? Sê ons bietjie. Ekskuus net, Tinus het my neus nou geflip en vermorsel toe ons gestoei het. Maar ek gaan bench doen. En dan gaan ek accessory saam doen. Dis wonderlik. Ons gaan dit doen. Die pre-workouts wat ons vat is baie keer soos 'n mix van, jy weet, verskillende goed. Wat soek jy? High pre, soos high stim, low stim. Sommer high. Okay, toe maar. Julle kan nie sien wat se brand dit is nie. Full steam of no steam. Ja, julle kan nie sien wat se brand dit Ek is weet nie nie. of hulle hoor nie, maar Ja, dis wat ek kan hoor. Julle kan nie sien wat se brand dit is nie, want jy weet die label is af. dit is nie gesponsor nie. Ja. Of hy is nie, hy het meer followers as ek. Ek het net soos Ja, gaan follow hom. 700 25 26. So. Dis alright. Hy's baie sterk. Anyway, ons gaan nou pre-workout vat. Ek gaan arms doen en man, jy. ons gaan arms doen. Ek gaan arms en armdruk goed doen, gefokus op rising en side pressure. Dis maar wat ek gaan doen vandag. Dis ou gemors. Ag Shit. man. Alright. So, ons vat 'n scoop. Pre daarso. O, aarde. Die gym is baie stil vandag. Die gym is baie stil vanaand. Gisteraand toe ons hier by die gym aankom, was dit gevrek soos wat jy by enige gym ingaan, daar's omtrent nooit niemand by soos die beengoed nie. En gisteraand was dit presies so. Dit was almal is oral by soos die incline benches, die flippin gewone bench. Almal was oral by soos die upper body goed, want mense is te presies om bene te oefen. Maar anyway. Water baie belangrik. Flip, het winter is vinnig verby. Ek gaan nie vir julle lieg nie. Dit het baie vinnig baie warm geword. Dis okay. Ek hou baie van winter. Ek verkies dit, Maar maar ek het nog eers begin oefen, die my rug is al klaar papnat. Maar jy weet, somer is hierso. Ons embrace dit. Wel tegnies lente, maar ons embrace dit. Ja, ons gym by Vikings Gym/Form Labs. Ek het ook al gesê, ek het vir die gym gesê ek sal hulle shout-outs gee, so ek doen. En ja, dit is onlangs oorgekoop, so dis kom die naam nou verander. En ja, ek gaan hierso gym tot die einde van die jaar. En dan as die punte goed bly, volgende jaar sal ek 'n gym daar in Pretoria gaan, hoe sal julle sê, klap? Annexeer. Gaan klap en hopelik, jy weet, kan ek daar film. Ek sal 'n gym soek waar ek kan Hopelik nie film. Hopelik nie teruggeklap nie. Ja, asseblief as julle soos plekke het waar ek kan film in Pretoria wat nie te duur is nie, laat weet my. Alright, bietjie van 'n update. Het gaan armdruk teen 'n dude. Verloor, verloor en weer verloor, maar dis okay. Ek vat dit as 'n learning experience. Ek was nader om te wen as wat ek al ooit van tevore was. So ek word sterker. Hy het ook al gesê ek word definitief sterker. So ek gebruik hom as my measurement of strength op die oomblik, maar dis okay. Ek moet nog steeds sterker word. Maar ja, ons gaan nou arms doen. Ek gaan begin met triceps en dan weer biceps, dan weer triceps, dan weer biceps en dan skouers en dan voorarms. Maar julle sal al Alright, nou, julle weet, een van my gunsteling goed om te doen vir arms is skull crushers en nog 'n ding wat ek probeer doen is om my ego bietjie uit my oefening uit te haal. Ek het altyd gesê ek wil net meer intens, meer intens, meer intens en dit is die waarheid. Jy moet in reps en sets jouself druk, maar ek het naderhand heeltyd geclose grip bench, gewide grip bench en net gebench vir die sake of benching sodat ek sterker word. En ek het nie altyd gefokus op hoe my reps lyk nie en jy weet al dat tipe goed nie. So ek gaan dit nie meer doen nie. En ek dink ek gaan weer deadlift, Maar ek gaan soos sets van 5 tot 9 doen, soos wat ek normaalweg doen. Twee sets minimum, 5 tot 9 reps, en dis wat ek net maar gaan doen, want as ek heeltyd gaan vassit aan hierdie word sterker in plaas van groei, dan kan ek myself nie 'n bodybuilder noem nie. So ja, kom ons groei ons triceps bietjie. Alright, come on. Come on. Oh. Nog een. Oh. Yeah. Ah. Luister hè. Ek weet jy moet goeie tegnieke as jy oefen. Maar as jy nooit die tegniek effens moet verbreek, net om bietjie harder te oefen nie, oefen jy nie hard genoeg nie. Ek is jammer, maar as jy nie bietjie so maak met bicep curls nie, try jy nie hard genoeg nie. Ek sê nie flippin ego lift nie, maar mense, druk jouself, want asseblief, al is dit net 1 of 2 ekstra reps, daai 1 of 2 ekstra reps beteken baie. Wow. O, en ek weet ek rekord nie als nie. 2 sets vir elke oefening. Ek doen, as ek 'n derde set doen, is die derde set amper altyd 'n drop set. Maar mense, ek is poot uit. Ek gaan nou pose en dan armdruk spam. Julle sal sien, ek doen altyd my armdruk goed laaste, want natuurlik is tweede. 'n Groot passie van my natuurlik, maar bodybuilding is eerste. So, ek het nog nie skouers gedoen nie. Ek gaan dit gou doen en dan sal ek pose. Alright, nou daai was 'n redelike lang gym sessie. Baie, baie lekker. Ek gaan nou huis toe en dan gaan ek eet. En dan gaan ek en julle mensies bietjie gesels. Mense, nou. Kom ons praat bietjie, nee. Afhangende wat se persoon jy is, sal jy altyd 'n baie verskillende of ja, jou dream fisiek sal verskil van iemand anders in. Nou, 'n mens kry die Nick Walkers, jy kry die David Laid's, jy kry die Ryan Terry's. Al die mense, great physiques. En dan kry mens my, né? Nou, wat se een sou ek wil verkies? Bedoelende, as ek oefen en ek eet my meal preps, jy weet, wat is daai idee in my kop? Nou, ek is nog baie verbal daaroor dat my droom is nog basies altyd om 'n mass monster te wees, so groot as moontlik. Nou, daai droom het begin toe ek van plan was om op roids te klim, maar ek gaan nie, ek het al lank dit gesê. So, gaan ek nou nie so groot probeer word nie, wat is die case? Ek gaan so groot word as wat my liggaam toelaat. Genetics speel 'n baie groot rol, so My plan is om so groot as moontlik te word. Of ek massive gaan word en of ek klein gaan bly, jy weet, ek weet nie. Ek gaan my bes te try. Ek gaan my eerste paar shows gaan ek maar net men's physique. My structure vir men's physique is nie so goed nie. Ek het maar 'n open structure, want ek het nie half, hoe kan ek sê, die classic lines en jy weet, die beste waist genetics nie. So ek is maar vir open, maar ek kan er niks daaraan doen nie. Ek bedoel, ek moet groei. So as ek massive kan word, sal dit 'n baie goeie ding wees. Maar my plan gaan wees men's physique en classic vir die eerste, jy weet, paar jaar van competing. Ek gaan nie baie compete nie. Ek gaan wel, ek gaan baie compete, maar nie in die begin nie. Ek gaan, soos wat dit nou lyk, ek sal moet kyk hoe dinge gaan. As ek tevrede is met hoe ek in Desember se kant lyk, jy begin Januarie, sal ek eerste semester volgende jaar compete. Dan seker so twee shows doen en daarna sal ek probably kyk hoe dinge gaan. Natuurlik, ek moet in ag neem studies. Maar ek sal moet sien. Ek gaan kyk eers hoe ek lyk. As ek tevrede is met hoe ek lyk as 'n beginner physique, sal ek gaan compete. En as ek te sien te veel weak points, gaan ek nie eens probeer nie. Dan gaan ek maar net weer opbulk. En ja, kyk, ek is nie baie haastig nie. Sure, ek sal wil compete en daai experience opbou, maar ek wil nie daarop kom met 'n fisiek waarvoor ek moet skaam kry nie, jy verstaan. So dit is nou maar so, ek bedoel, kyk hierson, hè, my rug is nie die beste nie, né? Hy was altyd baie goed. Hy is nie meer so goed nie, met my arms en skouers het te veel gegroei. So as ek cut en ek sien, okay, dis nie so bad nie, dan sal ek nog steeds kan compete. Andersins nie regtig nie. Selfs met my bene, amazing hamstrings, maar ek weet nie, as ek gaan cut, gaan hulle bietjie wegkrimp, al daai goedjies nie. So Desember sal ek kan sien. En ja, kyk, 'n mens se dream physique is maar net een van daai dinge. Jy verstaan, jy kan maar net droom. Ongelukkig, meerderheid mense het nie die genetics om, jy weet, die beste van die beste te wees nie, maar dit beteken nie jy moet nie probeer nie. Probeer net die beste. So ja, my goal, lang storie kort, my goal is die beste version van myself, maar ek gaan probeer soos Nick Walker lyk. Ek wil so massive as moontlik wees. Maar jy weet, ek weet nie. So moet sien hoeveel ek kan groei. Ek groei op 'n decent pace. So ek glo ek het nog 'n hele paar kilos in my. Ek dink realisties, as ek moet uitmax op 'n stage weight. Kyk, op die oomblik my stage weight gaan soos seker, as ek lean genoeg is, probably so 71, 72 wees. Wat flippend klein is. Jy verstaan, maar ek bedoel, ek weeg nou naby aan 90 en ek het 'n goeie ten minste 16 kilos, maybe 15 kilos om te verloor. So miskien 60s. Genuine soos 80, so 68 se kant. Maar ek dink 'n goeie stage max stage weight wat ek sal kan bereik natuurlik sal probably realisties soos 85 wees. Maar dan gaan ek soos 100 push soos in my off season. So ek gaan nog baie moet groei. Ja, dit is my doelwit. Ek het vandag chemie geskryf. Dit het alright gegaan. Wel ja, hopelik alright. Ek weet nie die resultate nie. Maar ja, dis hierdie video. Dis my dream physique. Ek hoop jy het 'n lekker dag. Ek hoop jy het 'n lekker lewe en sterkte met jou rekordeksamen.